Ons is in Vloekerk gaan vir die volgende 10 dae doen wat die disciples gedoen het om te beleef wat hulle beleef het. Goeiemôre. Môre julle. Heel lekker om so saam met mekaar tyd te kan spandeer. En ons is besig met hierdie hele reeks van 10 dae op soek na waar ons die Heilige Gees meer wil beleef, tasbaar wil beleef en die amazing ding wat ons kan weet is dat hy wil hê ons moet hom so toeganklik vind, né? Nou vandag se onderwerp is een van die lekkerste dinge wat ek glo sommer jou maandag baie beter gaan maak as gevolg van die belewenis wat ons dalk kan hê die Heilige Gees uit hier uit. Maar dit tema vandag is groot dag. Nou dink saam in jou eie lewens se groot dag. Elke reis iewers heen in die wêreld of dalk in Suid-Afrika, 'n spesiale plek. Daai belewenis wat jy daar ervaar, daai emosies. Jy vertel dit nou nog vir mense die stories, né? En dit was amazing oomblikke geweest wat jou net weer lig kom laat voel het oor lewe. Dit was groot dag vir jou en jou emosionele rus. Ek dink aan besigheid selfs, die ekonomie. Dit bestaan uit groot dag, besighede wat nuwe projekte uitsit en nuwe kliënte dalk soek en nuwe produk loods of wat ook al dit mag wees. Groot dae is wat net daai nuwe groei bring. Selfs in verhouding. Ek wil net sê, 'n groot dag vir my is definitief ons verloving en ons troudag en die dag wat Levi gebore is. Dit was groot dae vir ons. En selfs kleiner is dit. Die oomblikke wat ons beleef het, piknik of loop op 'n berg of gaan kyk hier sonopkoms en Of die aand wat Morney besluit het ons gaan 'n movie aand hou en ek dink hy het die hele sweetie rak in die winkel leeg gekoop. Onthou jy daai? Ons was eintlik naar, maar dit was lekker, is 'n goeie herinnering. Almal het daai groot dae in ons lewens en daai groot dae bring net nuwe groei, bring jou verhouding na 'n nuwe vlak, bring 'n klomp dinge na 'n nuwe vlak toe. En daar behoort in ons verhouding met die Here, met die Heilige Gees veral, groot dae te wees. Dae wat ons intentioneel beplan. Nou, iets wat jy sien in skrif, is hierdie groot dae. Die ontmoetings met die Here. Was baie kere Jesus wat oorgeloop het na mense toe. En mense gaan ontmoet het, mense gaan praat het, en mense gaan gesels het, mense gaan genees het. Mense vertel het van die koninkryk, mense geroep het as sy disippels. Jesus het ander mense gaan ontmoet daar waar hulle is. Maar baie kere, wat vir my eintlik meer wow is, want daai kan ek nie bepaal nie, Jesus gaan opdaag wanneer hy wil opdaag, ek moet net oop daarvoor wees, maar wat vir my wow is die mense wat uit hulle eie uit Jesus gaan ontmoet daar waar hy is. God ontmoet nie net ons waar ons is nie, ons kan God ontmoet daar ook waar hy is. Yeah. And this is amazing. Yeah. Want jy kan intentioneel dinge doen, doelbewus dinge doen, dat jy in die Here se teenwoordigheid kan inkom. Ek het nog so baie stories in die Nuwe Testament in my kop hardloop. Ek dink dadelik aan die mense wat hulle verlamde vriend na Jesus gebring het en hom oor die dak oopgebreek het en hom afgesak het na Jesus. Die Romeinse offisier wat namens was sy werk nie, was sy slaaf. Ja. Iemand wat na Jesus toe geloop het, hoe ver? En hy het gehoor Jesus is daar, asseblief genees en dis daar die geloof het gebeur. En die vrou met bloedvloeiing. Blou met vloed, blou, die blou. Die vrou met bloedvloeiing. Haar blou maandag het verander in 'n amazing week. Ja. As gevolg van sy wat deur die gehoor druk om aan Jesus se kleed te raak. En ja, daai seker die grootste storie van hulle almal vir my, want ons het presies daai uitnodiging. Dat ek en jy kan ook deurdruk na die Here se teenwoordigheid toe. Ek en jy kan ook 'n groot dag skep om die Heilige Gees meer dieper te beleef. Daar's 'n woordjie in Matteus 15 waar een vrou kom en sy is op soek na hierdie ontmoeting met die Here, maar sy is 'n Griek. Sy mag nie nou eintlik die Here se guns beleef nie want sy is nie 'n Jood nie. Ek kan jy nou tyd op dit spandeer, dis maar Ou Testament goed hierdie. Maar sy hou net nie op nie. Sy smeek Jesus. Dit irriteer hulle al eintlik so. Want die disippels vra Jesus asseblief, ja, gaan dit weg. Dit is letterlik so. Dit is rof. En hierdie vrou se geloof hou net nie op nie. Sy sê maar ek moet hom beleef. En op die ouene van die ontmoeting sê Jesus vir as gevolg van jou geloof, sal ek jou toewens wat jy gekry het. En onmiddellik, dis al genesing is die Heilige Gees daar. En wat vir my so wel is daai woordjie smeek. Sy het nie ophou smeek nie. Dalk moet ek en jy daar begin skep in ons verhouding met die Here. Waar ons net meer smeek. En sê Here, ek weet U's die God van die heelal. En ek weet U kan meer praat. En ek weet U kan meer doen in my lewe. Maar Here, daarom kom smeek ek. En hoe doen ons daai prakties? Hoe lyk dit? Eenvoudige dinge. Wat ek en jy kan inbou. Ek het 'n vriendin, Clarissa, sy nou dag sy moedersdagdiens aanbidding gelei. Jare terug nog in die betreffende jeug.
het sy een hele naweek net Jesus flieks gekyk. En ek onthou wat dit gedoen het, intentioneel soek sy na die Here, en dit doen iets in haar hart, en sy beleef die Here. Ek dink aan mense wat in 'n vasperiode ingaan, wat so wow is, want na die vas wil hulle kos weerhou, en net sê, ek soek die Here, in plaas van wanneer ek daai honger gevoel kry, myself voer, gaan ek myself geestelik gaan voer in daai oomblik. En die belewenis wat hulle kry van die Here af. Mense wat nagmaal net elke oggend gebruik vir 'n maand lank, en sê maar, ons gaan ons dag so begin. Mense wat elke oggend op hulle knieë val voor hulle voete, die mat raak op die vloer raak hulle knieë en hulle bid, hulle soek die Here. Mense wat die Bybel optel en hom lees. Daar is hierdie dag op die Bible plan, hierdie Bybelstukkie wat jou gelei het om in 2 weke die hele Bybel deur te lees. Nou dit is baie lees. Maar na daai 2 weke, wow, dit is 'n groot dag of 'n groot seisoen wat jy intentioneel na die Here soek. Wat is ek en jy dalk net weer so 'n dag en so 'n seisoen weer aanroep? En sê Here, ons gaan kom smeek. Ons gaan U kom ontmoet daar waar U is. En Here, ons gaan deurdruk en ons wil U beleef en ons wil hoor en ons gaan dissipline in werk. Ons gaan doen wat ons moet, want Here, daar moet meer wees. En wanneer ek en jy dit doen, dan verseker gaan ons hom beleef. So hier is die praktiese uitdaging. Ons kan nie vir jou sê wat jy moet doen en nie moet doen nie. Maar gaan dink kreatief saam. As gesin, as jy nie saam met jou gesin is, jy alleen, wat jy kan doen om net weer so 'n groot dag aan te knoop. Te sê, Here, hier kom ek. So, sien mekaar dan weer môreoggend. En ja, beplan een groot dag van jou. Het vergeet om te noem, wat is net iets stupid, maar net soos van, gaan skryf jou eie psalms of bid elke dag. Soos gaan skryf een gebed neer wat jy vir die volgende tydperk gaan bid elke dag. Dit is die dag, dis te laat gaan. Praat hier langs my. Praat hier langs my. Jy sit en dink in die ding, soos, ja, ek gaan nou denk. Ja, die Heilige Gees druk het nou in my gedagtes, maar ek seker van dat myne doen, kan ek seker in sy ook doen. Ek gaan nie praat nie. Ek gaan met my eie psalm gaan skryf, ek hoop hulle doen nie.